Goeiedag. Wanneer die skare wat Paulus toegespreek het weer uitbars in wanorde, dreig die Romeinse kommandant om te laat gesel, tot hulle die waarheid kan kry. Tot hulle hoor dat hy 'n Romeinse burger is. Die offisier en die kommandant was blykbaar nie van geboorte af Romeinse burgers nie. Uit die offisier se vraag aan die kommandant blyk dit dat hulle twee 'n goeie verstandhouding gehad het. Dat die offisier die kommandant kon vra wat hy van plan is om te doen oor hulle optrede teen 'n Romeinse burger wat eintlik onwettig was. Die kommandant kon by Paulus navraag doen of hy werklik Romeinse burgerskap het. Paulus bevestig dit. Sonder om direk te vra hoe Paulus dit bekom het, vertel die kommandant dat hy vir 'n groot som geld Romeinse burgerskap verkry het, waarskynlik deur omkoopgeld. Hy was nie van geboorte af 'n Romeinse burger nie. Die kommandant se naam Claudius het hy waarskynlik aangeneem toe hy burgerreg ontvang het gedurende die regering van keiser Claudius 41 tot 54 na Christus. Die keiser Claudius het Romeinse burgerskap aan 'n groot aantal mense in die provinsies gegee. Sy derde vrou, die jong Messalina, en haar gunstelinge het destyds burgerreg verkoop om hulle eie sakke te vul. Die kommandant se vertelling noop vir Paulus toe om te vertel hoe hy sy burgerskap verkry het, naamlik dat hy as Romeinse burger gebore is. Dit beteken waarskynlik dat sy pa 'n Romeinse burger van Tarsus was. Die Romeine het Tarsus in 64 voor Christus die hoofstad van die Romeinse provinsie Cilicië gemaak. Die soldate reageer dadelik. Die soldate wat hom ondersoek, het dadelik van hom onttrek. Die kommandant was bevrees toe hy besef dat Paulus 'n Romeinse burger is en dat hy hom laat boei het, reeds in oortreding van die wet. Die Romeinse kommandant weet nog nie waarom die Jode so woest teen Paulus opgetree het nie. Hy het nou al vir Paulus 'n geleentheid gegee om die skare toe te spreek, maar dit het in 'n gewelddadige lawaai geëindig. Toe het hy probeer om dit met geweld uit Paulus self te kry, maar om teen Paulus se Romeinse burgerskap vasgeloop. Nou wil hy dit by die Joodse raad gaan uitvind, en daarom laat hy die leierpriesters en die hele Sanhedrin die volgende dag vergader. Op die raad van 70 lede plus die hoëpriester het benewens die Sadduseërs ook priesterhoofde en familiehoofde en die skrifkenners, meestal Fariseërs, gedien. Die kommandant het Paulus voor die Sanhedrin gebring om uit te vind waarom die Jode hom beskuldig het. Paulus het in lewensgevaar verkeer, eers deur die Jode wat hom met stokke geslaan het in die tempel en toe uitgesleep het om hom dood te maak, en toe deur die Romeine wat hom wou gesel. En tog word dit elke keer 'n geleentheid vir hom om die evangelie te verkondig. So word God se woorde aan Ananias daar in Damaskus, toe hy hom na Paulus gestuur het, bewaarheid. Ek het hom gekies as my werktuig om my naam uit te dra onder die heidenasies en hulle konings, en ook onder Israel. Ek self sal vir hom wys hoeveel hy vir my naam moet ly. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, dankie dat u vir Paulus bereid gemaak het om te ly vir u naam, sodat hy kon voortgaan om selfs in lewensgevaar u evangelie uit te dra in die wêreld. Help vir ons ook om nie bang te wees as mense ons dalk bedreig nie, maar deur ons lewe, ons optrede en ons woorde vir mense van u te vertel en u aan hulle bekend te stel. In Jesus se naam. Amen.